kan die skrifte oopmaak by Psalm 119 verse 160. Die boodskap van môre interaksie met Elohim. Interaksie met Elohim. Nou, jy moet nou verstaan wat die woordjie impliseer. Interaksie beteken dat jy deel is van 'n aksie. Daar is interaksie. Psalm 119 verse 160 mag jy nooit weer vergeet na vandag. Hy lees so: die hele inhoud van u woord. Hoor mooi, vat hy hom saam. Die hele inhoud van u woord is waarheid. Hoor mooi, die hele inhoud van u woord is waarheid. Dit bevat niks anders. Die hele inhoud van u woord is waarheid. En al u regverdige verordeninge is vir ewig. Dit hou nie langs die pad ergens op nie. Dit is vir ewig. Ons boodskap dan vanmôre. Interaksie met die Elohim. Wetende dat sy woord is die hele waarheid. En wanneer ons met hom in interaksie is, dan het ons interaksie met 'n woord wat die hele waarheid is. Ons het interaksie met verordeninge en insettinge wat sal hou tot in ewigheid. Dit gaan nie op. Dit klink vir my na ongelooflike aksie. Nou kom ons praat so 'n bietjie vanmôre met mekaar padlangs oor interaksie. Hierdie hele skrif wat ek noem die beëdigde verklaring van sy majesteit Yahweh. Hierdie verklaring bevat insidente waarin vir ons baie duidelik gewys word: as die interaksie ophou, is daar moeilikheid, ballingskap, doodslag, hongersnood, pest en alles wat daarmee saamgaan. Maar die oomblik wanneer die interaksie herstel, dan kom daar herstel. Dan word die huis opgerig. Dan word die vyande vernietig. Dan keer die seëninge terug. En dan word sy majesteit weer persoonlik die bewaarder van sy eie huis. Dit beteken dis belangrik dat ons vanmôre moet verstaan dat ons in die tydvak waarin ons is, in hierdie Suider-Afrikaanse omstandigheid, nie langer kan voortbeweeg sonder interaksie met die Allerhoogste nie. Daar's geen manier hoe dit gedoen kan word. Elke dag sak daar 'n boerkind se kus in die grond weg. Want sy majesteit het gesê, as jy ooit afwyk van my woord, wat die hele waarheid is, weet dan, dat ek nie langer hierdie vyande voor jou sal uitverdryf nie. Weet dit. Nou lees ons die koerante, ons kyk op die televisie nuus, en ons sien dat sy majesteit doen presies dit wat hy gesê het. Nou wat is ons veronderstelling te doen? Interaksie met die Elohim, geliefdes, dat's geen ander weg. Interaksie is geloof, bekering, redding en die ewige lewe word verkry alleenlik deur interaksie met die Elohim. Jy kan dit nie langsom verwerf nie. Jy kan nie bekering langsom verwerf of ergens in 'n afstand nie. Jy kan nie die ewige lewe sonder hom verkry nie. Jy kan nie vrede hê
sonder hom nie. U kan nie vryheid hê sonder hom nie. U kan nooit gered word sonder hom nie. Dit beteken dat hierdie diep interaksie is belangrik. Want dit bring juist dit wat jy en ek verlang. Dit bring hierdie diep bekeringsoomblik. Dit bring hierdie waarborg van redding. Dit bring die ewige lewe terug in die plek waar het hoort. Jou interaksie is ook kosbaar en dit het ook te maken natuurlijk met Hebreërs 11 vers 1. Blijf so 'n bietjie na Hebreërs 11 vers 1 toe. Dan lees ons vanmorgen hierdie ongelooflike uitspraak van hierdie outeur wat die Hebreërs boek geskryf het. In die eerste versie, die geloof dan. Hy praat van die geloof. Die geloof dan. Die ding wat jy en ek so baie mee sukkel. Ons sukkel met geloof. Ons sê ons geloof aan. En ons glo, dit sal beter. Wat se ding is dit? Die geloof dan. As ons kyk na wat die outeur skryf van die Hebreërs boek, hy praat hom baie duidelik in 'n proklamasie. Hy sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue. Die geloof is 'n vaste vertroue. Anders omgestel. As jy 'n vaste vertroue het, het jy die geloof. So die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. En as ons nou kyk na dit wat ons na hoop, dan lê dit net in ons gedagte wêreld. Dit lê binne in die emosionele kamers van ons siel vasgevang. Dit is nie substansieel nie. Dit kan nie gesien word nie. Dit lê in jou binnekant, dit lê in jou gedagte wêreld. Maar die eerste versie verduidelik vir ons dat dit is nie 'n hopeloosheid nie, want hy sê 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Met ander woorde, ons geloof is die bewys van die dinge wat ons nie kan sien nie. So ons geloof maak dit 'n realiteit. Dit verleen substansie. Dit maak die dinge wat nie gesien kan word nie sienbaar in ons lewe. Dis wat interaksie met sy majesteit bring. Jy kan maar nooit buite dit dink om in 'n oorlewing of in 'n lewe of in 'n bekering of in die ontvangs van die heilige lewe ooit kan bereik sonder interaksie met sy majesteit. Ons het daar baie preke gepreek hieroor. Maar mag hierdie boodskap vanmôre nie daarby bygevoeg word. Dat dit een kant sal sit in jou hart. Dat jy gaande weg sal kan verstaan hoe belangrik interaksie in hierdie tyd met sy majesteit is. Die menslike planne hier buite gaan nie werk. Hulle het 'n rekord dat dit nie gewerk het. Nou hoe kan jy op 'n mislukte rekord suksese bou? Dit is geen manier. Interaksie. Hebreërs 12, laai net so 'n bietjie aan. Net nog 'n hoofstuk. Hebreërs 12 vers 3. Want julle moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het. Ongelooflik. Hy verdra die teespraak van die sondaars. Weet jy wat is teespraak? Ek wil nog eers 'n bietjie lewe. Ek wil nog eers 'n bietjie drink, eers 'n bietjie rook, eers 'n bietjie rondloop hier. Moet eers 'n bietjie partytjies hou, dis teespraak. Die majesteit roep jou na die hoogtes van die heiligheid. Hy roep jou na hierdie innerlike interaksie omgewing waar die majesteit en die krag en die heerlikheid funksioneer. Maar jou teespraak is, ek wil nog dit en ek wil nog dat en ek wil nog so. Jy kan dit nie maak nie. Jy kan dit nie maak sonder sy majesteit. Na geen manier hoe jy op jou voete kan bly nie. Hy verdra hierdie teespraak sodat jy in jou siele nie vermoeid word en verslap nie. Sodat jy nie in jou siele
vermoeid wordt en slap wordt. Geliefdes, u wat aangeraak is, en u wat weet dat u aangeraak is, u moet maak soos die Elohim. Moenie slap word nie. Moenie. Al sien jy 'n sondige wêreld die buitekant, moenie verslap nie. Want ons geloof sien wat nie gesien kan word. En dis ons vaste hoop. Dis die realiteit. Moenie teen hierdie sondige wêreld kyk. Soek die krag, soek die majesteit, soek die teenwoordigheid van die Heilige. Hierdie een wat gesê het, hy sal sy volk was, so wit so sneeu. Glo jy hom? Maar hier is die voorlopers. Jy moet hierdie wees, wat demonstreer dat jy in 'n interaksie met die Allerhoogste is. Jy deel van sy plan, jy deel van sy voetstap, jy deel van die roep van sy hart. Dan draai die klik om. Dan hoor hy volk. Want sy belofte was vastgeweer. My skape ken my stem. En as hier leraars in hierdie land is wat hulle eie sake bedien, dan beteken dit hulle praat nie uit die groot herder se hart nie, dus sal die skape nooit kan hoor nie. Interaksie met sy majesteit vat ons na Hebreërs 4 vers 12 toe. 4 vers 12. Want hoor, interaksie bring hierdie volk. Ons het vir julle lees op Psalm 119 vers 160. Die woord is die hele waarheid. Dit staan deur in die Psalms geskryf. In die outeur van die Hebreërboek verstaan dit. Daarom roep hy in die 4de hoofstuk vers 12, want die woord van Elohim is lewend en kragtig. Psalm 160 sê wat? Die woord is die hele waarheid. En hy kom bevestig dat hy sê, die woord, want die woord van Elohim is lewend en kragtig en skerper as enige swaard, tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Vandaag vanmorgen vir u te sê, wanneer jy in interaksie is met die Elohim, is jy gedurig besig met hierdie woord, wat skerper is as 'n tweesnydende swaard. Is gedurig daarmee besig. Ons ken hierdie uitdrukking, laat my toe met vanmorgen vir u te verduidelik. Ek is nie ligsinnig ooit, maar so kosbaar om in die praktyk van die Elohim betrokke te wees. En wanneer jou voertuig se batterij so bietjie af is, en hy wil nie vat nie, en dan het die Engelse 'n naam gebou. Hulle sê hulle jumpstart op. Met ander woorde, van die een energiebron is daar kabeltjies wat dit oorvat na jou voertuig se energiebron. En as jy die knoppie druk van dit, geliefdes, interaksie met die Elohim, bring die krag, bring die majesteit, bring die heerlikheid, en verkoop jou binnekant. Dit word in jou energiebron oorgedra. Hierdie energiebron is jou gees en jou siel, wat verlang om gevul te wees. Hoeveel eeuw is Adam sonder hierdie heerlikheid, en sonder hierdie krag, en sonder hierdie passie, en sonder hierdie agape in sy hart. Maar interaksie bring dit terug. Dit jumpstart, hierdie binnekant van die Adam, dit voer hom na die hoogtes wat nodig is om in hierdie tyd staande te bly, terwyl die aarde in duisternis toegevul. Liefdes, koning David
Wat is die kind? Het is so baie verhalen van ons. Die kind so baie verhalen van koning David. Koning David se suksesse was hierop gebaseerd. Koning David het interactie met die Elohim gehad en die hele boek sê, hy was uiters suksesvol. Selfs toe hy val met Batseba, toe gaan hy terug in interactie en toe help die Elohim om terug op die troon waar hy hoort. Ek kan nie in u lewe ooit hoop om suksesvol te wees binnen die geestelike realm van sy majesteit en teestand te bied in die geestelike realm van die prins van die duisternis sonder dat die interaksie het met die lewende Elohim nie. Ek kan nie. Dis onmoontlik. Ons vat dit so 'n stapie verder in Psalm 17 vers 1. Bly so 'n bietjie in skrifte. Bly so 'n bietjie. So heerlik. Die woord is die waarheid. Kom ons blaai so 'n bietjie in die skrifte. Johan, Psalm 17 vers 1. Hoor wat sê. Die majesteit hoor 'n regverdige saak. Hoor 'n regverdige saak. Nou geliefdes, jy moet nou verstaan, ons gaan nou baie vermoei vanmôre oor interaksie, maar jy moet dit mooi hoor. Ek pleit by jy dat jy mooi sal hoor. Hoe belangrik interaksie is. Wanneer jy interaksie het, jy sê so, dan maak jy soos koning David, jy sê, hoor een regverdige saak die majesteit. Hy is nabij, jy is in gesprek met hom, en hoor wat sê, let op my smeking. Let op my smeking. Luister toch na my gebed. Nou moet jy hoor wat sê daarby, met onbedrieglike lippe. En dit laat my skit. Want skielik by die besef, dat wanneer jy in interaksie met die Elohim is, is daar geen bedrog nie. Daar is geen bedrieglike lip nie. Daar is geen gedagtes wat nie te maak het met sy heerlikheid. Hoe kostbaar en hoe dierbaar is dit? Dit is iets om te gryp om nooit weer te laat gaan nie. Geliefdes, hoor wat roep hy. Laat my reg van u uit aangezig uitgaan. Dan hoor hy sê, bevestig vir my, dat ek onbedrieglike lippe het, die majesteit. En wanneer een mens by hierdie toestand, of hierdie spesifieke plek in jou leven aankom, dan word jy geconfronteerd met hierdie ding. Luister na my gebed, met onbedrieglike lippe en geliefdes, waarachtig, ek sê dit vanmorgen, uit die diepkant van my hart. As ons nie interaksie met die Elohim het nie, wat sy soort lippe dra ons. Hoe spreek ons? Hoe spreek ons teenoor onsself? Hoe spreek ons teenoor die man en die vrou in ons lewe en die kinders wat hy vir ons gegee? Hoe spreek ons met ons naastes? Hoe trek ons hulle daar vandaan af met die krag uit die hoogte terug na die bron van lig? Hoe doen ons dit? Sonder interaksie. Hoe doen ons dit? Maar ek hoor in vers 3, sê koning David, hy herinner die ene met wie hy interaksie het. Hy sê vir hom, u het my hart getoets. U het my hart getoets. Dis nie die pompie wat die bloed stoot waarvan ek praat nie. Praat van die kardia, praat van die binnenkamer, ek praat van hierdie sensomgeving, wat die tempel van die Heilige Geest, hoe, u het my hart getoets, dit in die nacht onderzoek, en nou hoor wat sê, geliefdes, weet jy, as ek dit lees, dan verlang my hele wese daarna, hy sê, u het my gekeur, hy sê, eindelijk daarmee, ek het die toets geslaag, u het my deursoek, en ek het die toets geslaag, die majesteit, ek kom sê dit vanmorgen vir u, ek weet dit, ek het die toets geslaag, en geliefd is, sonder om moeilik te wees vanmorgen. Wat is ons posisie? En jy moet nie daar sit en skaam wees nie, en in mekaar kruip nie. Interaksie met die Elohim maak dit reg. Hy bring jy terug op die hoë plek.
Hij maakt die voeten, zoals die rebok. Hij laat die loop op die verheven plekken. Hoe kan het ons altijd in mekaar soos boemelaars sit, terwijl het zo nabij is, dat ons net in die interactie kan grijpen, sê, ek wil met die wandel, ek wil met die leef, ek wil met die spreek, ek wil die kracht van die geest die in my voel vloei, in majesteit. Wat verhinder jou vanmorgen? Is het maar net jyself? Vers 4, algaande die handelinge van die mens, ek het deur die woord van die lippe, die paaie van die geweldenaar vir my. Ek moet vanmorgen vir u verduidelik, van wie praat hy? Wie anders is aan ons bekend as die Satan? Hy is die groot geweldenaar. Ons ken hom ons. Elke van ons wat vanmorgen hier sit, het een persoonlijke ervaring met die Satan achter hem. Op een of andere wijze, dat ons al getast, maar het ons goed laat doen, wat ons nooit veronderstel was om te doen nie. Maar hier die man met die hart van die Elohim, wat hier die interactie het, hoe kostbaar sê hy om. Ek het deur die woord van u lippe, die geweldenaar vir my, met ander woorde, hy het my nie meer betrokken geraak. Deur die woord, wat die hele waarheid is, wat skerper is as die twee snijden en zwaar, het ek die geweldenaar vir my, kronk as sy stap, met ander woorde. Hy kon nie my penetreer nie, hy kon nie sy vierige pijle op my afskiet nie. Ek was daar, in hierdie wonderlijke plek. Het is die plek wat sy majesteit vir ons, wat hy geroep het tot sy wonderbare lig, gereserveer het. Waarom het hy hier die groot prijs betaal? Waarom het hy hier al die, waarom is hier die hele woord te skrywe? Waarom is het aan die hart bedien? Waarom het hy die paal alleen gesleep tot boer? Waarom? Zodat ons met hom een herstelde interactie kan hê, geliefdes. Hoe lang? Hoe lang kan hy nog dan? Hoe lang? Vers 5 sê, my gang het vastgehou aan die spore. Dit is my so mooi. My gang, die pad wat ek in my leven loop, het ek ingerig op die spore. Die spore wat u getrap het. My leven het ek ingerig op die spore. Weet u, sonder interaksie met sy majesteit, kan u dit nie doen nie. Jy loop alleen pad. Jy loop eensam pad. Jy loop broos pad. Jy loop pad waar die geweldenaar insprake het. Die andere kant is so wonderlik. Interaksie met die Elohim stort hom terug in die duisternis. Hoe kostbaar. Want hy deel in die lig. Vers 6 sê, ek roep u aan, want u verhoor my. Hy weet het. Sy interactie met hom bevestig dit. Hy sê, ek roep u aan, hoor wat sy, ek roep u aan, want u verhoor my, o Elohim. Koning David het nooit gevoel, dat sy gebed is teen die plafond nie. Soos u en ek, ons bid jare oor specifieke sake, en dan kom sê ons in mekaar, ek moet op op put, want het voel vir my, het gaan nie deur nie. Koning David, die ander getuienis, hy sê, sê, ek roep u aan, want u verhoor my. Dit is seker een van die mooiste posities om in jou leven by aan te kom, om so getuienis te hê. Ek bid tot die Elohim en hy verhoor my. Geliefdes, hoekom ons kerkgangers wees?
Hoekom kan ons niet reactionair wees nie? Hoekom kan ons niet een interactie met zijn majesteit? Want hierdie interactie maakt ons deel van zijn woorden. En zijn woorden is die hele waarheid. En die hele waarheid, zijn naam is Yeshua Messia, het gesê, hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. Nie gaan nie, het. So waar is ons positie vanmorgen? Waar staan ons in ons oor, in ons oorhalen? Waar staan ons in ons oordenken? Waar staan ons in ons passie? Hier buiten sit het volk. Die prins van die duisternis het daar in die doelgange ingerangeer. En binnen in die doelgange, sonder interactie met die Elohim, maak hulle planne om vrijheid te bekomen. Daar kan geen vrede en geen vrijheid zonder sy majesteit wees. Geen. Wees mij wel. Vers 7. Maak die gunstbewijzen wonderbaar, o verlosser van die wat by u rechterhand skuil vir teestanders. Hy sê, maak die gunstbewijzen wonderbaar, vir die wat by u rechterhand skuil. Weet jy wie is die rechterhand? Yeshua Messias sy naam. Vir die wat by die rechterhand. Die teestanders gaan het nie dan maak. Maar het is wat interactie vir ons bring. Redding, redding geliefde, gaan oor interactie met sy majesteit. U kan nie redding op een ander plek probeer by aansoek gaan doen nie. U kan nie een middelaar gaan soek nie. U kan nie iemand vraag nie. U kan nie iemand stuur om vir die redding te gaan haal nie. Redding kom deur interactie. Kom ons kyk so bietjie daarna. Koning David het met interactie al sy oorloë gewen. Praat nou van myself. Ek het het lompie oorloë my lewe verloor. Het om agterna te gaan loop en ween daar, maar weet jy hoekom? Want ek het hulle probeer voer sonder interaksie met die Elohim. En as jy terug kyk in die lewe, al jou oorloë wat jy gevoer het, al jou mislukkings wat voor jou lê, weet jy waar kom het vandaan? Jy het het gedoen sonder interaksie met sy majesteit. Verstaan nie waarom het koning David te sê met u, loop ek op hendestorm, spring ek oor mee. Hoekom? Want hy het interactie met die grootste kracht en die grootste majesteit van die eeuwigheid. Kom ons kom bykie terug na die praktijk toe. Ons moet nie hier ergens rond zweef. Ons moet nie emotioneel wees oor hierdie goed. Ons moet een halleluja in ons binnenkant dra, omdat ons met een interactie bezig is met die hoogte. Ons is vanmorgen hier gesing, u so vul die tempel, en die serafs roep, heilig, heilig, heilig. En binnen hierdie interactie kan ons nie anders as om uit te stuig, bo die werke van die duisternis. Ek weet, hy het passievol verlang om sy oorloë uit perspektief van die Elohim, die sy oorlog wil maak, wil hy sien dat hy is binnen die perspektief van die Almagtige. Ons wil eenmaal baie keer hier oorlog maak hier buiten, maar sien ons dit uit die perspektief van die Allerhoogste. As jy dit sonder sy perspektief doen, dan gaan bitter flenters hier terugkom, hoor, as jy gaan terugkom, hoor wat sê sy majesteit, op een pad sal jy teen hierdie vijand van jou uittrek, wat ek teen jou opgerig het, my woord. Op 7 paaie sal jy vlug. Hoekom? Die interactie is nie daar. Sy majesteit is nie by jou swaard nie, hy is nie by jou slingervel nie, hy is nie by jou voete nie, hy is nie in jou hart nie, hy is nie in jou spiere nie, hy is nie in jou wese nie. Maar so oorlog, wanneer hy flenters terug, wanneer hy opstap na Goliath, koning David, die ken hy so goed, maar hoor hom, hoor sy perspektief, hoor sy interactie, wanneer hy opstap
na Goliath. 1 Samuel 17 vers 37. Hier is van so vreselijk kostbaar. Kijk wat sê hy. Verder sê David. Hy sê, die majesteit. Die majesteit. Die eeuwige heerser. Die Elohim van die leeuwskare. My woorde. Wat my gered het uit die klauw van die leeuw. Hy sê nie, ek nie. Hy sê diene, wat my gered het uit die klauw van die leeuw en uit die klauw van die beer. Hy sal my red uit die hand van hierdie Filistyn. Met ander woorde, wat sê? Hy sê, ek gee nie my interaksie met die majesteit van die hoogte prys nie, ek gaan met hom die kant. Dis wat hy sê. Ek vraag vir u vanmorgen, het Goliath het gemaakt? As daar een Goliath in jou leven is, weet jy hoe val hy met interaksie met die Elohim? Denk dat jou Goliath vanmorgen enige naam geef, maak nie aan my saak, ook nie aan die Elohim. Maar hy sê, as jy daar Goliath in jou leven wil oorwin, die wat jy vanmorgen daarmee sit in Boston, as jy daar Goliath wil oorwin, kom in interaksie met my, dan val. Dan val. Dit kan nie staande bly nie. Koning David se oorlog wat hy gevoer het, was nie persoonlik. Hy het oorlog gevoer om die naam van Jahwe te heilig. As ons in hierdie land kampstig wil oorlog maak, en wat is ons doelwit? Is dit om sy naam te heilig? Of is dit om bietjie minder taxis op ons paaie te hê? Wat is ons doelwit? Wat is dit wat ons wil hê as ons hierdie vreselike woord uitspreek, oorlog? Wat wil ons hê? Die hele plek is sonder interaksie met die Elohim, maar hulle wil oorlog voel. Hulle wil reddingsplanne laat slaag. Kan nie werk nie, geliefde. 2 Korintiërs 10 vers 3, dan gryp koning David het. Want koning David verstaan dat die oorlog wat hier aan die gang is, hierdie vleeslike oorlog, is nie die enigste oorlog nie. Dat is oorlog van die hemele, die prins van die duisternis, voel oorlog tegen die lig. Verstaan hy dit nie? Hy dit verstaan. Hoekom? Want dit was een interaksie. Die Elohim het volk sê, oor die koning David, my seun, na my hart, hy moet verstaan dat hierdie oorlog wat hy hier voer, is nie die enigste oorlog wat hy aan die gang is nie. Hy is een groot oorlog. En as hy nie interaksie met my is nie, jy gaan daar die oorlog verloor, en hierdie ene, wat hier aan die gang is, gaan jou vervoes, gaan jou siel steel. Geliefdes, waar staan ons vanmorgen met die Elohim van die leeuwskare? Waar staan? Ons sê, as ons sondagmore dienste kom met ons in interaksie, en as ons uitgang is weer bezig met ons eie goedies. Hoe lyk dit? Leer. Ja, maar hoe vat ek die Elohim na die werkswinkel toe, na die kantoor toe? Ach, doen dit net een dag. Dan sien jy die ongemakkelijkheid van daar die plek. En as jy die ongemakkelijkheid sien, dan sê jy, u majesteit, ek het met my oe aanskou, hoe u heerlijkheid vooruitgaan. Hoekom nie? Dis sy plek hierdie. Of aan wie behoort die plek, dink jy. En hoekom mag jy om die saamvatkantoor doen? Hoekom nie? Hoekom mag jy om die saamvatwerkswinkel? Hoekom mag jy om die saamvat, kom buis toe as jy een koekie maak nie. Hoekom nie? Dit is sy goed. Jy is ook sy. Hy interaksie met die Elohim. Op een geleentheid, daar op een klein dorpje in Oost-Transvaal, by een moederkie gekuier, sy het so ou sink huisiekie. Met 2 vertrek. 2. Sink huisie. Slaapkamerkie. So kom bysje met een tafelkie en 4 stoelkies. Dis dit. Sy sê wil jy bykie thee. En ek kyk na die omgeving en ek sê vir haar, ek dink nie so nie, ek probeer haar spaar. Sy sê, jy moet nie skaam wees nie, jy is thee.
En ik besef, ik kan niet haar gastvrijheid aanraken. Ik zei, zeg. En daarvoor dat ik niet ga, ik heb niet geween, wat ik in mijn leven gezien. Dat is de goede ding, dat leven niet voor zijn aangezicht. En ze loopt naar de kassie toe. En zij zei, ze praat nog de oude taal. Zij zei, God, ik weet dat u het voor mij die kassie gegeven. Dank u voor die kassie. Na haal ze die kopje uit. Dank u voor die kopje. Dank u voor die pillen. Dank u voor die theelepa. U majesteit, baie dank u voor die suiker in die suikerpot. En dan stapt ze buiten toe, daar is een handpompie. Dan pomp ze die water en sê ze, dank u voor die pompie wat u God gegeven water uit uw aarde uit opbring, zodat ik voor hier die man wat in uw dienst is, een kopje thee kan. En ik het geweet. Als een mens dor geworden in jouw leven, is daar niet interactie, is het dood in jouw binnenkant. Je kan niet aanraken met leven, je kan niet aanraken met vreugde, je kan niet aanraken met overwinning, je kan niks betekenen. Je moet interactie hebben met die Almachtige. Zij loof van elke klein dingetje. Al die loof. En al die eer komt u toe. Dan zing de dikwijls zonder om die diepte en die betekenis daarvan te verstaan. Waarom? Je interactie. Daar verhouding om aan zijn zoen vast te houden. Ik zal u niet laten gaan, niet. Roep Jacob, totdat u mij gezien hebt. Geliefdes, wat is onze positie? Terwijl ons in die doodsakker is, wat is onze positie voor die aangezicht van die Allerhoogste? Hoe kijk ons mekaar aan? Hoe spreek ons tegenover mekaar? Getuig dit van een interactie met die Allerhoogste? Hoe lijkt die zaak? Koning David verstaan dit en ons moet het ook verstaan. Paulus het wonderlijk verstaan in 2 Korintiërs 10 vers 3. Want, hoewel ons in die vlees wandel, geliefdes, hoewel ons in die vlees vermoorden wandel, voer ons niet die strijd volgens die vlees niet. Wel ons in die vlees van, voer ons niet die strijd volgens die vlees niet. Want interactie met die Elohim sê, ons voer die strijd volgens die onoorwinbare eerlijkheid van die hoogte. Dis ons bron, dis die heerlijkheid, dis die kracht. Van die wapens, sê Paulus, van ons strijd is niet vleeslijk. Geliefdes, weet jy wat sê hierdie man? Hierdie man, wat so verwoes is, so vervolg is, so verjaag is, wat tot vandaag toe in die geledere van hierdie volk afgemaak word, as een vals ding, as robbies wat ingeslip. Weet jy wat sê hierdie man? Hy sê, want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig dier Elohim om vestings neer te werp. Sê vir my, kostbare boet en sis van my, daar die vesting wat die Satan in jou hart gebou het, waarmee jy sukkel. Jy weet, jy kan het met vleeslike wapens nie verwoes nie, jy kan het nie uitwis nie, jy kan hom nie afbreek. Maar wanneer jy die wapens van die Elohim ontvang, door jou interactie met hom, dan werkt hy daar die vesting, wat jou so vermoei, daar die klip, wat in jou leven lê, word verbruisel, door die kracht uit die hoogte. As jy vanmorgen sit, met so'n klip in jou leven, maak jy saak,
plakke daar op my skryf sy naam. As jy so klip het, sê vir die klip, klip, vestig, en gaan in interaksie ingaan, en gaan die wapens van die Elohim haal, jy gaan dit nie maak verder in my leven nie. Jy het geen bestaansrecht nie, jy mag nie deel wees van die tempelse binnenkant. Hoe praat ons oor hierdie wonderwerk? Ek moet haast klaar maak, maar ek wil die volgende aan u voorhou. Ek wil vreeslik graag vanmôre vir u vra dat u die teenwoordigheid van sy majesteit sal ervaar en dat u hom nie sal teehou vanmôre, dat u sal hoor dat hy spreek. Dat u hom sal koester wanneer hy daar by u stoel by u voorbij gaan. Dat jy hom kan voel en ervaar. Koning David het nooit alleen in die oorlog ingegaan. Nie, ons is so geneig om alleen stryd te voel. Ons is so geneig om alleen in die moeilike situasies in te gaan. Ons is so geneig om alleen te probeer doen. Alleen te wil oorwin. Nou kom ons kyk wat doen koning David. Onthou, hy was die Libius, wat beteken na my hart. Na my hart. Hoor wat doen, Psalm 16 vers 5. Geliefdes, weet jy, as ek dit lees, dan verlang my hart so dat almal van ons hierdie ding saam met koning David in een refrein kan bly sê, totdat hierdie wereld sidder. Hoor hoe mooi, sê hy dit in Psalm 16 vers 5. Hy sê, Majesteit Yahweh is die deel van my erfenis en van my beker. Hy sê in interaksie, hy maak het bekend. Hy sê, die Elohim is die deel van my erfenis en van my beker. Ek dink nie daar is een mooier oomblik in enige mense lewe as om so woord uit te spreek. Dit pas jy vol te lewe nie. Die krag daarvan te laat skyn nie. Die Satan daarvoor laat sidder nie. Was geen groter woord as dit nie. Hoor mooi. U onderhou my lot. As ons praat oor lot, dan hoor ons die volk sê, dis seker maar ons lot om so swaar te kry. Maar die Elohim sê, u onderhou my lot. Hy sê, wat ook al hier gaan gebeur, die Elohim gaan my nie uit sy hand laat val nie. Dat gaan nie. En hierdie boervolkie moet u beginne hoor, die Elohim moet met jou plan, en jy sal word, wat hy gesê het, jy moet wees. Want hy onderhou hierdie volkse lot, hy houd het in sy hand. Jou leven en jou volkskap en jou eindbestemming is nie in jou handen nie. Het is in die hand van die Allerhoogste. Hy het geprofiteer, hy het gesê, hy sal het waar maak. Verseker. Hoe die kos waar. Hy is eindelijk in blijdskap. En ek net vanmorgen vir die so bykie nader nooi. In vers 6, ek wil net die, wil jy hier so bykie nader kom asjeblief. Kom so bykie nader. Hoor wat sê vers 6. Die meetsnoere het vir my in die lieflike plekke geval. Het jy so getuienis? Het jy? As jy nie so getuienis vanmorgen het, moet jy geaffronteerd voel. Sê ek verstaan vanmorgen, hoekom die meetsnoere vir my nie in die lieflike plekke bly val nie. Daar is een fout met my interaksie met die Elohim. Want wanneer jy met hom in interaksie is, dan val die meetsnoere in die lieflike plekke. Sy majesteit het so gesê. Ek geloof, ek sal die Elohim loof wat my raad gegee het. Vers 7. Selfs in die nacht vermaan my nier my.
Ik stel die Elohim altijd voor mij omdat hij aan mijn rechterhand is. Zal ik niet twijfelen. Zal ik niet vallen. Zal ik niet wandelen. Omdat hij aan mijn rechterkant is. En wie is aan je linkerkant? Hij ook. En wie is aan je voorhoede? Hij. Wie is aan je achterhoede? Hij. Hij is de sectie rondom beschut. Dat is ook zo. Wat een lieflijke plek om in te wezen. Daarom is mijn hart blij, zei hij in vers 9. In mijn eer juich. Ook zal mijn vlees in veiligheid worden. Oeps, hier kom je vlees nou te sprake. Omdat hij zo is, zal zijn vlees ook in veiligheid worden. Psalm 119, vers 16. Uw woord is die hele waarheid. Uw woord is die hele waarheid. Interactie met Elohim wordt zichtbaar. Wanneer ons die 10 geboeien leef. Koning, en u moet nou van mij vanmorgen hoor, ek is nie bezig om wetticisme hier aan die gang te sit. Dit het niks daarmee uit te waaien nie. Die 10 geboeien is hierdie 10 morele reels wat sy majesteit gegee vir sy koninklijke priesterdom. Wanneer ons die 10 geboeien leef, doen, praktiseer, dan getuigt het dat ons een interactie met die Elohim is. Wanneer koning David die geboeien oortreed, je mag die vrouw van jou naaste niet begeer nie, val hy. Hy val uit die interactie uit. En wat doen hy? Het is kostbaar wat hierdie man doet. En ek sluit daarmee af, geliefdes, hoor vanmorgen die woord van Jahwe. Elke van ons het een oud troeinkie, so een bedrijfje, wat ons ergens recht op staan gemaakt. En ons van so'n oud mantelkie om ons kouwerkies gehaal. En ons van ons so'n oud kroeinkie opgesit. En so'n oud scepterkie, wat ons mee werk in ons leven. Ons maak ons so. Maar so tred ek een boeie van die elwe, ons maak nie so'n koning David. En koning David, die oomblik toe hy die geboorte oortreed, toe weet hy oortreed teenoor die elwe. Toe weet hy is buiten die interactie. En weet jy wat doen hy? Haal sy kroon, sy troon, haal hy kroon af, sit hom daar neer. Hy bring distansie tussen hom en sy scepter. Hy laat val die koninklijke mantel. Hy ontruim die troon en hy gaan val voor die aangezicht van Jahwe. En as jy nie bereid is om hierdie route te volg, sal jy nooit die interactie met die Elohim kan herstel. Af met die kroone, af met die scepters, af met die mantels van hoogwaardigheid. Af met jou koningskap. Aangezicht toe. Interactie. Met hom wat wag. Want wanneer dit herstel is, sal die mure van Jericho val, sal die rooi see in jou leven opbreek, sal jy in die woestijn van jou leven manna eet uit die hoogte, sal jy waterklip drink uit die eeuwige fontein van die leven, Yeshua Messia is sy naam. Daar is geen ander route nie. Wat sê ons vir mekaar vanmorgen? Ten slotte, Psalm 51 vers 11. Ek lees het, wat het met jy saam? Doen ons so. Grijp dit. Praat het. Loof hom dan. Hoor wat sê Psalm 51 vers 11. Verberg u aangesig vir my sondes en deel uit al my ongeregtighede. Vers 12. Skep vir my een rein hart, o Elohim, en gee opnuut
in die binneste van my 'n vaste gees. 'N vaste gees word net verkry deur interaksie met die Here. Wanneer jy ingeweef is in sy heerlikheid, is jy deel van 'n vaste gees. Jy is deel van die geregtigheid wat onderhou word deur die Elohim tot in ewigheid. Mag sy majesteit hierdie boodskap vanmôre aan die harte seën. En jy wat so lank al met die skrifte besig is, gaan so 'n bietjie huis toe. En trek die getuienis van die Allerhoogste nader. En gaan meet jou interaksie. Eerlik en opreg voor sy aangesig. En as dit nie in plek is, dan pleit ek vanmôre my. Plaas dit terug in plek. En sien hoe sy majesteit jou lewe en jou lot voor jou oë verander.